Welkom in huisgenootse toetskombuis. Vandag maak ons 'n botterskorsie sop wat ons geur met komyn en gekapte koljanderblare. Roer 4 preie en bietjie botter tot sag. Voeg so 20 ml fyn komyn by en roer deur. Voeg 750 g blokkies botterskorsie by. Voeg 500 ml hoenderaftreksel of groenteaftreksel by en kook dan tot sag. Maak nou die sop met 'n staafmenger fyn. Voeg nou nog melk by totdat hy so dik is soos wat jy dit wil hê. Vat 'n goeie handvol koljanderblare en kap goed fyn. Voeg by. Vir verder geur, suurlemoenskil. Vir ekstra romerigheid, 'n bietjie Griekse yoghurt wat jy kan bymeng, so 80 na 125 ml toe.